Heidemark, of wat stel jy voor in terme van beleggings? Belê in Suid-Afrika of in die buiteland? Ja, ek dink is altyd moeilik. Ek bly in Suid-Afrika, so ek sal altyd bietjie pro Suid-Afrika wees. Ek dink die rand verswak maar oor tyd. Ek dink dit gaan mens min kan keer. Die probleem is net met beleggings is ons kry goeie opbrengs in Suid-Afrika omrede ons rentekoerse so hoog is. In die buiteland is dit nie daar nie. So ja, ek dink daar is 'n plek vir al twee. Ek dink as jy blootstelling het sekere tye, ons beurs byvoorbeeld nou is redelik goedkoop en hy het 'n bietjie geval, so is baie goedkoop en is duurder aan ander markte. So mens moet net mooi dit opweeg. As jy net gaan kyk oor wisselkoers, dan speel jy net een faktor. Jy vat net eintlik een faktor in berekening. Maar ek dink oor die lang termyn, as jy 'n goeie strategie het wat albei kan saamvoeg in een ding, dan dink ek is dit 'n beter opsie.